Want meeste mense weet nie wat om te doen met hulle R100, R1000, R10000, R100000 of selfs hulle R1 miljoen nie. Hier's wat ek doen met my R100, R1000 of R1 miljoen. Ek deel dit op in 3 dele. Die eerste deel is high risk, short term, met die doel om my geld te verdubbel in 1 jaar. So dit is soos om iets te koop en te verkoop, of om in 'n hoë risiko belegging in te klim met die doel om jou geld te verdubbel in 1 jaar. Die tweede deel is vir 'n medium risk, medium termyn, met die doel om cashflow te genereer vir jou daaglikse lewe, want ons almal kort cashflow om kos, klere en petrol te betaal. En wat jy hier kan doen is om jou geld te invest in 'n besigheid wat vir jou 'n maandelikse inkomste kan genereer, of selfs 'n eiendom wat jy kan uitverhuur wat 'n maandelikse inkomste vir jou kan bewerkstellig. En die derde deel gaan in 'n long-term, low-risk investment in, met die doel om jou geld te beskerm. Nie net vir jouself nie, maar ook vir die volgende generasie. En opsies hier is soos 'n annuity, 'n indeksfond of selfs 'n goeie mixed investment fund wat jou geld veilig en beskermd sal hou. Jy kan natuurlik ook altyd invest in actual goud of dalk 'n eiendom wat oor 'n lang termyn gaan groei met waarde. En as jy jou spaargeld, soos jou R100, jou R1000, jou R10000, jou R100000 of selfs jou R1 miljoen in hierdie 3 dele kan opdeel, dan bou jy 'n goeie fondasie om van daar af selfs meer welvaart te skep in jou lewe. So daar is 'n paar praktiese voorbeelde wat jy al vandag kan begin implementeer. Want meeste mense weet nie wat om te doen met hulle R100, R1000, R10000, R100000 of selfs hulle R1 miljoen.